Kyk, dit voel waaragtig asof die somer besig is om verby te vlieg. Maar gelukkig is Elandra hier om ons te inspireer om aan daai laaste sonstraal vas te klou met sy nuutste enkelsnit Somersoet. Ek is mal oor die liedjie. Baie welkom. Dit is so lekker om hier te wees. Baie dankie dat ek hier mag wees. Dankie dat julle video gespeel het. Ja, en ons wil nou alles weet oor hierdie liedjie, né? Ons gaan nou by die musiekvideo uitkom, maar die liedjie self het so 'n lekker, ontspanne somersgevoel. So wat het jou geïnspireer? Het daar iets spesifiek gebeur? Was dit een of ander spesifieke somersdag en toe besluit jy, kom ek skryf hieroor? Ja, ek was so rukkie terug. Ek het 'n show gedoen in George en 'n paar dae later het ek 'n show gehad in PE. En tussenin toe besluit ek om bietjie J-Bay toe te gaan, Jeffreys Bay, en dit was net ek en die see vir so 3 dae en ek het rondgeloop en roomys geëet en by die Billabong shop vir my ietsie gekoop en in die skulpiewinkel ingegaan. Het jy bietjie gesurf ook? Nee, ek wil nog altyd surf. Ek wou nog, maar ek was alleen, so ek wou nie risiko aanvat nie. Ag, ek dink het my gelos met 'n gevoel wat ek erken het, en dis toe ek 'n kind was van my familie daar na 'n lang somersdag, as die son jou geëet het en jou vel is taai en jy saam met jou geliefdes en dit voel goed. Life as it is, ongefiltreerd, net mooi. Jy weet, en dis wat die somer is vir my. En weer eens het jy dit soos altyd so perfek in daai woorde vasgevang, as ek dit so kan stel. Nou, jy verwys na die klein wonders van 'n somersdag. Wat sê jy is jou gunsteling klein wonder? Ek dink dis die son sak. Ek dink dis 'n eer om die son te sien sak en te weet jy het 'n goeie dag agter jou. Ek hou van dit om te kan stil sit en terugkyk op 'n dag en tevrede te kan wees wat jy gedoen het. So daai son sak. Ja, ek stem nogal saam met jou. En ek sê altyd, dit lyk nooit dieselfde nie. Baie mense sê wanneer jy in die Kaap gaan woon of by die see gaan woon, dan gaan jy gewoond raak daaraan. Maar ek dink nie dit lyk op een dag dieselfde nie. Ek dink ek spandeer baie tyd in die Kaap nou. Ek het 'n toer wat ek nou doen, 'n akoestiese vertoning, en dit is bietjie meer laid back en bietjie meer eenvoudig. En ek het baie tyd in die Kaap spandeer nou en dit het net vir my sin gemaak om dit daar te shoot. Ek het eers die eerste meng wat ek gekry het of mix van die song, was ons actually op die strand. So ek het die heel eerste keer die song, sal ek sê, in sy totaliteit gehoor op die strand. En met daai energie het ek sommer dadelik van die musiekvideo begin skiet. So dit het alles kan op een slag gebeur. Goed, so die musiekvideo. Ek bedoel, dis baie anders as wat ons gewoonlik van jou sien. Wat het jou laat besluit om dit so eg en spontaan te benader? Ag, ek is baie bevoorreg om 'n wonderlike lewe te hê, te danke aan die mense wat my al vir baie lank ondersteun. En ek dink in die verlede wou ek hulle nie noodwendig ophou met die besonderhede van hoe iets gemaak word of so nie. Ek wou vir hulle ietsie maak en dan vir hulle bring met konsep en so aan. En ek dink hierdie was die teenoorgestelde. Ek wil vir hulle wys hoe wonderlik dit is en hoe lekker dit is om te kan doen wat ek doen. En ek wou daai gees vir hulle gee. Teruggee. En weet jy wat, ek dink dit werk, want ek dink dit is so, 'n mens kan so vereenselwig met dit wat 'n mens in daai video sien ook. Ag, is 'n eenvoudige vreugde is. En ek bedoel, die Kaap het ons bederf met twee baie baie mooi dae ook. So er was plekke waar ek altyd gaan kuier het saam met pelle toe ek geswat het in die Kaap. So wanneer ons 'n paar minute afgehaal het, het ons saam 'n Uber geboek en dan is dit sewe mense in 'n 4-seater en dan is ons see toe vir die hele dag en dan kom ons by die huis eers later. Dit was baie lekker om terug te gaan. En, ja. Was daar een ding van daai Kaapse kuiertjie wat vir jou uitgestaan het en wat jy altyd sal onthou? Ek dink een ding wat vir my uitgestaan het, is die feit dat ek dieselfde roete kon loop en dieselfde dinge nou kon doen met 'n baie anders uitkyk, jy weet. Om 'n kar te kan huur, jy weet, en om met my eie kamera te kan afneem. Om 10 jaar later dieselfde pad te kan stap, maar weet dat wat gebeur het intussen wonderlik was. Ek dink is om dieselfde ding weer te doen. Dit is 'n eer om dit nog steeds te kan doen. Jy sien, jy is so diep mens en ek dink dit is wat 'n mens altyd hoor in jou lirieke ook en dit is waarom dit so lekker is om daarna te luister. Ek dink werklik jy leer ons van baie Afrikaanse woorde waarvan ons self dalk nog nie eers bewus was nie. So dankie dat jy weer eens die moeite gedoen het om hier te kom kuier. En ons hou jou dop, ons hou jou dop op sosiale media na aanleiding van die toekomsplanne ook en dit wat dalk nog mag voorlê. Ag, baie dankie. Dis 'n wonderlike taal om te kan skryf. Nou, soos jy weet, is ek 'n baie groot aanhanger, so dis altyd 'n voorreg om met Elandre te kan gesels. Maar dis dan al van ons kant af. Maar ons sien julle môre weer, so maak seker jy skakel môreoggend weer in vir Goeiemôre. Good morning.